Goeiemôre, dit is Maandag die 19de Mei. Vanoggend lees ons saam Handelinge 2 vers 16 tot 18. Dit is waar Petrus spreek op die dag wat die Heilige Gees uitgestort is. Dan sê hy vir die mense, wat hier gebeur is deur die profeet Joël aangekondig. Dit sal op die laaste dag gebeur, sê God. Ek sal my gees op alle mense uitstort. Julle seuns en julle dogters sal profeteer, julle jong mense sal visioene sien en julle ou mense drome droom. Ja, ook op my slawe en slavinne sal ek in daardie dae my gees uitstort en hulle sal profeteer. Die Gees van die Here, die Heilige Gees, is beskikbaar vir alle mense. Jong mense, ou mense, mense wat gevangenes is, slawe en slavinne, mense wat vry is, mense wat Jode is, mense wat nie Jode is nie. Almal word saamgebind deur God, deur sy Heilige Gees in een nuwe volk. Petrus sou later meer van hierdie Gees wat op alle mense kom leer. Uitvind dat dit nie net vir Jode was nie, maar uiteindelik vir heidene ook. Wonderlik dat ons kan deel in God se genade. Dat ons deel kan wees van daardie mense wat die Heilige Gees ontvang, deel kan wees van die mense wat leef in God se liefde. Ons moet ook wees dat ander mense ook God se Gees kan ontvang. Hulle wat dalk anders as ons lyk, jonger as ons is of ouer as ons is, wat dalk nie in dieselfde taal praat as ons nie, nie dieselfde volk is as ons nie, maar wat self ook deel is van God se huisgesin. Deel is van hierdie nuwe volk van God. Mag die Here in ons 'n openheid gee vir ander wat ook glo. 'n Openheid in ons gee vir ander dat hulle kan glo, dat ons hulle deel maak van ons geloofsgemeenskap. Hemelse Vader, dankie dat ons aan U behoort. Dankie dat ons weet U is by ons, U is lief vir ons, U sorg vir ons. Dankie Here vir U Gees wat oor ons uitgestort is, wat in ons leef, wat ons oortuig dat Christus die Here is. Dankie dat U ook, Here, alle mense deel maak van U huisgesin en van U volk. Maak nie saak of ons vry of slawe of slavinne is, jonk of oud, in watter volk of nasie ons behoort nie. Here, U liefde is vir almal. Mag ons ook so met daardie liefde leef wat oop is vir alle mense. Gebruik ons, Here, om U liefde uit te dra. Dankie dat ons in hierdie nuwe week wat voorlê, ons vrese, ons hoop, Here, ons alles in U hande kan plaas. In Jesus Christus se naam. Amen.